Welkom boere hier by I Am Agri en dankie dat julle saam met ons kyk vandag. Vandag wil ons net vir julle 'n bietjie deurvat deur die Ortman striptom masjien. Saam met my vandag het ek vir Brian van Ortman nie. Hy is die man wat ons bietjie meer gaan verduidelik oor hoe die Ortman werk en hoe die rou unit werk en hoe hy lyk. En net drie basiese goed wat ons sê hoekom jy moet striptil. Daar is natuurlik 'n klomp ander goed wat ook belangrik is as dit by striptil kom, maar Brian gaan vir ons van 'n kant af. Hallo Brian. Jodie, baie dankie. Dankie almal. So, basis wat Ortman konsentreer is ideal seedbed, nutrient placement en optimal root zone. As ons nou maar net bietjie nader gekom, laat ek net vir julle wys op die row unit. Jy weet, daar's verskillende opsies wat jy kan kry op die row unit. Wat jy kan doen op die row unit om, jy weet, hoe om hom te set, hoe om te stel. So basis hoe ons konsentreer is, jy het jou diepte beer band met jou snykouter wat voor is. Dit bepaal van jou level van jou kunsmis. So as jy sê jy soek 200 of 180 diepte met kunsmis, dit is nou waar jou diepte van jou kunsmis en jou tand of jou shank gaan werk. Agter dit is jou row cleaners. Hy is adjustable. Ons kan hom optel, sak of ons kan hom verder wegvat. Dit hang af van hoeveel materiaal is op jou lande. Dan het ons verskillende shanks. Jy kan 'n korrel kunsmis shank wat ons nou hier huidige op het. Jy kan vloeibaar shank opsit of jy kan die wavy kouter opsit. Nou die wavy kouter kan nie so diep werk nie. Dit is basies maar ons wil hom net fresh bed maak. Dan kry jy agter is jou wavy kouter. Jou wavy kouter is basies maar daar om hoe ons dit noem is 'n lift and pinch. Amerikaners sê dit. Nou jy wil hom basies maar jou grond optel, druk en laat weer sak om daai air pockets en jou perfekte saadbed te maak vir jou wortel om kieming te groei. Dan kry ons verskillende baskets agter. Jy kry 14 duim of 'n 8 duim basket. Dit is nou basies op die row unit. Jy kry 'n auto reset wat agterop is. Vir die ouens in die sandwêreld, hulle gebruik nie die auto reset, hulle sit maar gewone breekbout. Ons het 'n breekbout wat daar kan ingaan. En dan, jy sal sien agter my is 'n 4-ry masjien met korrel kunsmis bakke. So jy kry hierdie van 'n 4-ry tot 'n 8-ry met korrel kunsmis bakke. So ek gaan basies maar oorgee na Yuri, laat hy meer verduidelik, jy weet, hoekom striptil. So dankie julle. Dankie Brian. So Brian, wat ek optel nou hier is dat dit vir ons oor die kunsmisplasing juis in die haarwortelontwikkeling wil ons soute wegkry van die wortels af en ons wil dit juis bietjie dieper sit of bietjie meer weg van die wortels af vir alles ons pre-plant. Juis omdat ons dink ons verloor meer kunsmis as ons dit sou uitstrooi en ons wil juis daai kunsmis op die regte plekke hê teen die tyd wat die plant daarby uitkom. Dan wat ek ook sien is ek dink ons gaan baie meer diesel spaar met die stelsel. Dit gaan regtig 'n goedkoper manier wees om jou saadbed te maak en jou kunsmis neer te sit in die grond en dan ook vogbesparing en ek dink dis 'n koste wat ons nie kan bereken nie, is hoeveel vog ons werklik spaar met die masjien. So, baie dankie dat jy gekyk het vandag saam met IM Agri. En as jy enige navrae het, kontak vir my Yuri Kemp by 064 619 2730. Dankie boere.